Ook Cora, dankie dat vir die geleentheid wat julle vir ons gegee het vir julle ondersteuning. Ons het groot waardering. Is nooit maklik nie. Ek bedoel, ons is gister by Robinson Hospitaal en weer ek en Rob en die bestuurder het daar gepraat en hospitaal is een van daai plekke wat jy ongelooflike emosies het en ek bedoel hoef nie weer dit te sê nie. En mense verstaan dit nie altyd nie. So dis 'n moeilike plek om te wees vir ons verstaaners. En hopelik is die koffiewinkel en 'n goeie koppie koffie hierdie sou is iets om bietjie vir julle 'n wegbreek te gee. So hou vol met julle goeie werk wat julle doen. Dis harde werk. Ons weet dit, maar dankie vir die geleentheid. En ook van hoofkantoor al ons Bridget, always all your input daar sê. Well done.